goeie dag baie welkom by ons erediens. Dit is ons geleentheid waar ons voor God gaan sit en sê Here praat met ons. Daar is so baie stemme wat ons rondom ons hoor op sosiale media, vrese, frustrasies. Ons hoor op die nuus allerhande nuwe dinge wat gebeur. Ons lees oor COVID, ons lees oor medikasies, ons lees oor enstowwe. Ag, dit is net onophoudelik. Dit dit gaan die hele tyd aan. Maar moet ons ook erken dat niks van hierdie dinge vir ons hoop gee nie. Omdat ons hoop nie daar lê nie. Ons hoop lê hier by Christus, by sy Heilige Gees wat in ons hart werk en deur sy woord. En daarom wil ons vir u uitnooi, elkeen vanmore, vanmiddag of vanaand, om saam met ons te lees en so ook te hoor wat die Here vir ons wil sê. Kom ons sluit ons oë, dan bid ons saam. Jere U is die Alfa en die Omega. U is die begin en U is die einde. U is die een wat is, wat was en wat kom. Die Almagtige. Amen. Gemeente, genade, barmhartigheid en vrede vir u van Hom wat is en wat was en wat kom. En van die sewe geeste voor sy troon en van Jesus Christus die geloofwaardige getuie, die eerste om uit die doodheid op te staan, die heerser oor die konings van die aarde. Amen. Ons gaan vanmôre saam lees vanuit Matteus 24 met ook 'n enkele verwysing na Lukas 21. Maar voor ons dit doen, as u die voorreg gehad het om bietjie met vakansie te kon gaan in hierdie tyd, En jy het kinders gehad wat saam met u gereis het, dan het jy waarskynlik die volgende vraag meer as een keer gehoor. Pa pa, mamma, hoe ver nog? Hoe lank nog? Dit is 'n vraag wat ek as kind ook menige maale vir my ouers gevra het, as ons met vakansie gegaan het. Ons het ek het gewoon in Durban wil en dan het ons gereis na Hartembos. En dan soos wat die pad al hoe langer geraak het, dan het hierdie vraag al hoe meer na vore gekom. My ouers het allerlei dinge probeer uitding om ons besig te hou. Ek hoor deesdae van 'n ding soos ons het dit nooit gespeel nie, maar van pad kriket. Uh, dit is nou nie dat jy langs die karre moet kriket speel nie. Nee, jy kry punte vir die karre wat aankom. Vir 'n wit kar kry jy soveel punte, vir 'n rooi kar soveel en 'n geel kar dan is jy uit. En dan is dit die volgende een se beurt. So sulke speelgoedjies um, was altyd daar om ons te probeer besig hou. Dinge wat ons aandag van die pad af probeer trek dat dit nie vir ons so lank word om te reis nie. Ons het nie veel boek gelees nie, ek het maar gewoonlik probeer slaap want dit was my heerlik om in die kar te slaap. Maar vandag is daar klomp dinge wat ons aandag kan aftrek. Gebruik kinders tablette, selfone, DVD-spelers, ag en nog 'n hele klomp ander dinge. Want hoe langer die pad, hoe moeiliker is dit om jou vreugde en opgewondenheid te behou. Jy het mos nou ingepak het en nou moet jy vir 'n lang tyd saam met jou gesin in die kar sit. Ja, en dan skielik raak boeties en sissies die vyhand, want sy bene het aan my geraak of sy arm het aan my geraak of mamma sy het haar kop op my skouer gesit toe sy in die slaap geraak het. Die pad kan lank raak. Vir ons as Christene kan die pad ook lank raak. Hierdie pad na eendag toe die pad na die dag wanneer Jesus kom om ons te kom haal want dis ons vakansies die vakansie dis waarna ons uitsien die dag wanneer daar 'n einde kom aan al hierdie dinge op hierdie aarde die dag wanneer Jesus weer kom om ons te kom haal ons is almal op pad soontoe maar nou is ons besig met hierdie reis ons is as ware saam in die kar ons is nou op pad vakansie toe ons is op pad na Jesus toe vir die disipels het hierdie pad ook lank geraak en daarom vra hulle vir Jesus in Matteus 24 Wanneer sal hierdie dinge gebeur en wat sal die teken van u koms en van die einde van hierdie wêreld wees Jesus antwoord hulle Pas op dat niemand julle mislei nie Baie sal onder my naam kom en sê ek is die Christus en hulle sal baie mense mislei Julle sal die remoer van oorloë en gerugte van oorloë hoor. Pas op, moenie verskrik word nie. Dit moet kom, maar dit is nog nie die einde nie. Die een nasie sal teen die ander te staan kom en die een koninkryk teen die ander. Daar sal op baie plekke hongersnode en aardbewings wees. Al hierdie dinge is geboortepyne, die begin van die nuwe tyd. En u kan gerus ook gaan verder lees, maar ons lees net vandag tot sover. Die pad het vir die disippels lank geraak en ook na hulle die mense wat na hulle sou kom, die Christene wat na hulle sou kom, vir hulle sou die pad al hoe langer raak. En vir ons wat hier midde in die pandemie is, raak die pad dalk dalk ondraaglik lank. Raak so geïriteerd, gefrustreerd, net soos wat kinders in 'n kar agter in 'n kar op pad vakansie toe kan word. Want die pad is te lank. Die sleg is te erg. Ons kan dit nie meer doen nie. Hoe lank nog? Hoe ver nog? Dalk wil u dit vanmôre uitskree. Hoe lank nog, Here? Hoe ver nog? En dan kom praat Jesus met sy disippels en sê vir, sê hy vir hulle daar's tekens wat wys dat dit nie meer ver is nie. Daar's tekens wat wys dat dit om die draai is, dat sy koms binnekort gaan wees. Dit is tekens wat so met die jare aankom, maar maar al hoe meer vererger, al hoe erger raak. Ek ek kan myself goed voorstel dat Christene wat in die groot depressie was ook gedink het maar maar Jesus se koms is naby. Want dit lees ons hier droogtes, hongersnoode, Hierdie dinge konde God se koms aan. Jesus se koms, soos wat hy opgevaar het hemel toe, na sy kruisiging het hy die pad vir ons oopgemaak, het hy ons ons verhouding met God herstel. Hy het opgestaan uit die dood en gesê ek sal die eerste wees, maar na my sal daar klomp kom en van toe af is ons almal op pad na Christus toe, na sy wederkoms, na die dag wanneer hy weer kom om ons te kom haal. Hy het immers die verhouding tussen ons en God herstel en daarom het ons geen vrees vir hierdie dag nie. Moet ons as Christene geen vrees te hê nie. Romeine 8 vers 1 staan daar: Daarom is daar nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. Ons oordeel is verby. Ons wat in Jesus Christus glo, ons sien daarna uit om by Hom te wees. Paulus sê: Ek smag daarna om by my Vader te wees, maar terwille van julle weet ek ek moet nog so bietjie hier bly. Soos kinders agter in 'n kar uitsien na die vakansie, so moet ons uitsien na die dag wanneer Jesus kom om ons weer te kom haal. Die pad raak lank. Die pad raak lank. Ek onthou baie goed as ons met vakansie gegaan het, dan het my ma, ek dink sy was radeloos was, vir ons gesê, "Kom ons kyk wie kan eers die see sien." Nou die eerste plek waar jy regtig die see kan sien al nou voordat ek ouer is besef ek daar seker ander plekkies ook maar waar jy regtig die hart en bossee kan sien is daar waar jy verby Mosselbaai ry en jy sak so af op die N2 en die Patas hy so afsak dan maak dit hierdie see vir jou oop. En dan het ons almal met ryk halsende verlange uitgesien. Nou daardie oomblik wat ons die see kan sien, het ons in kompetisie met mekaar gewees. Ons nekke is ware uitgestrek, gekyk wie kan die hoogste wees sodat ons hierdie see eers te kan sien. En dan as jy die see sien is jy so opgewonde skree jy, ek sien dit. Die merkwaardige is dat die wat lank so is en dit nie eers te gesien het nie, saam met jou opgewonde is. Saam met jou opgewonde is want hulle weet dis vakansie. Die tyd is hier. Die teken is hier. Ons sien die see. Gemeente ons is in 'n Covid pandemie. En dit is sleg. Dit is nie lekker nie. As jy die siekte al gehad het en dan kan jy getuig, dit is nie lekker nie. Dis nie maar 'n ou griepie wat net verbygaan nie. Dis 'n ernstige siekte. As ons hoor hoe mense doodgaan rondom ons, geliefdes, dan besef ons dis ernstig. Dis aaklig hoe mense alleen in hospitale moet sterf. Dit is nie lekker nie. as jy nog nie die siekte gehad het nie dan is jy benoud om elke hoek en draai wonder jy gaan ek volgende wees was ek by iemand wat al die siekte onderlede het en hulle weet dit nie kan daardie angs en vrees jou verswelg en as jy deur die siekte kom en jy kom anderkant uit dan wonder jy of jou besigheid nog staan wonder jy of jou besigheid dit nog sal maak of jy volgende maand nog salaris tjek het gemeente dis baie sleg maar weet jy wat moet ons nie vergeet nie net soos kinders wat in 'n kar ry op pad vir vakansie toe dis sleg dis aklig jy's Jy's toe geklooster. Jy's in mekaar se geselskap, heeltyd jy's vasgebind. Jy kan nie uitklim nie, jy kan nie gaan speel nie, jy kan niks doen nie, jy moet sit en wag. Dit is sleg. Maar die feit dat jy daar sit, sê die vakansie kom. Die feit dat ons in COVID is, sê vir ons, Jesus is op pad. Jesus is op pad om ons te kom haal. Dit is nie meer lankie. Dit is nie meer ver nie. Hoe ver nog nie. Dis nie meer ver nie. Jesus is op pad. Hy sit nie eendag daar bo iewers afgesonder en het van ons vergeet nie. Gemeente, hy is hier by ons en hy gaan ons kom haal en dan gaan hy ons verlos van hierdie akelige wêreld waarin ons leef, 'n wêreld vol siekte, 'n wêreld vol benoudheid, 'n wêreld vol lyding, 'n wêreld vol swaar kry, 'n wêreld van dood. Hy gaan ons van al hierdie dinge verlos en hy gaan ons daar by hom neem waar dit lekker is, waar dit wonderlik is, waar alles oor hom gaan, waar ons aan al die eer aan hom kan gee. Dis nie soos ons aardse plesiere waardeur ons osself probeer troos nie. Soos pad cricket. Is daar ook dinge in ons lewe wat ons probeer troos sodat die pad nie vir ons lank word nie. Dalk is dit jou sport. Dalk is dit sukses. Dalk is dit status. Ag daar's baie dinge. Dalk jou familie, jou vriende dinge wat jou aandag aftrek van hierdie aakligheid van hierdie wêreld. Nie een van hulle bevredig nie en dit besef ons nou meer as ooit. Nie een bevredig nie. Wat wel bevredig is dat die vakansie voorlê. En dat ons nou binne in hierdie pandemie onsself daaraan kan herinner Jesus is op pad. Hy kom ons haal. kan ons vir mekaar vra sien jy al die see die vakansie is omdraai sien jy covid sien jy droogte sien jy hongersnood sien jy oorlo sien jy een president wat teen 'n ander opstaan dan sien jy die see die vakansie is hier. Jesus is op pad. Hy kom ons haal. Moenie vergeet nie. Moenie ophou hoop nie. Jesus is op pad. Amen. Wonderlike Heer en Hemelse Vader, die dag toe u opgevaar het hemel toe het u gesê ek kom weer net so terug. Ek kom terug om julle te kom haal, my kinders om julle by my in te neem in die hemel, 'n plek waar dit heerlik is, 'n plek waar alles oor God gaan. 'n Plek waar daar niks meer van hierdie slegte dinge is nie. Niks siektes nie, niks dood nie. 'n Plek waar daar niks lyding is nie, niks swaar kry nie. Plek sonder selfsugtigheid en eie sinnigheid, 'n plek sonder haat. Ja, Here, ons sien hier na uit soos kinders na vakansie. En as ons binne in hierdie pes siekte is soos waarvan Lukas getuig, dan kan ons vir mekaar sê, ons sien die see. Hy is op pad. Dankie vir hierdie troos. Wat troos al val alles weg. Ons is in u hand. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Elke dag om 12:00 uur elke woensdag lei ons die klok. Dit is om ons elkeen daaraan te herinner om saam te bid. Maar dalk kan ons ook vir mekaar vandag sê dat hierdie kerkklok wat lei, kom ons herinner mekaar daaraan dat Jesus kom om ons te kom haal, binne in hierdie wêreld met al sy seer. Hy is op pad, hy's om die draai. Ons sien al die seë. Ontvang die seën van die Here. Die Here sal u seën en u beskerm. Die Here sal tot u redding verskyn en u genadig wees. Die Here sal u gebede verhoor en aan u sy vrede gee. Amen.